Môre julle, môre, môre. Ek loop, julle weet mos ek bly in St Helena byna. Nou so af en toe ek kry mens mos so sterk. Nie nou elke dag hè, maar so. Nou en dan kry jy so 'n sterk visruik hier in die lug wat so hang in die lug. Ooh, dit ruik terrible. Nou as jy nie van St Helena Bay af is nie en jy kom met die Kaap uit en jy kom ruik die ruik, dan gaan jy nie verstaan waar brand dit nie. O, want dit is 'n horrible ruik. But anyway, ek het ook nie van die ruik gehou nie. O, jene, ek het my neus toe gehou. Hy ruik kom, lyk dit kom dwars deur die mure in die aand as jy slaap. En maar slaap ek met my kop toe. Maar anyway, nou dink ek so. Nou ek weet nie of hy ruik hier uitkom nie, waar wil julle wys? Sien julle daar by daai koorsteen besigheid hy kant, ek weet nie of hy ruik daar vanaf kom nie, want hulle sê is die vismeel wat so ruik. Ja, hulle sê is die vismeel van die visfabrieke wat so ruik, but anyway, maar nou kom ek nou so my gedagte eendag loop ek en my kind, ek en my kleinkind Zoe. Nou sy is 6 jaar oud. Toe loop ek in sy winkel toe, man. Vat ons 'n hokkie winkel toe. Maar nou loop ons nou alles van die Kaap, sy bly in die Kaap. Sy na ma, hulle bly aan die Kaap. Hulle ken mos nog nie die ruikie. Nou loop ek in sy winkel toe en sy is net so vir my. Maar nou ruik ek die ruik, maar nou kyk ek vir haar, of sy het nog gaan oplet. Hier kyk sy na my toe. Nou sy net so. Nou sy so dun stemmetjie. Nou sy net so vir my. Ouma, wat stink so? Nou sê sy so. Ek sê maar, as die visfabrieke wat maak dat die mense wat hier in die visfabrieke werk, hulle sê dis by die visfabrieke wat maak dit so stinky. Sy kan nie verstaan nie. O, en sy is oor 'n snaakse ruikie sê so, maar het stink. Sy hou aan die stoel. Sy kan nie die ruik handle nie. O, en sy kan naar geraak het vir die ruik. Ja, maar kyk, as 'n mens hier bly, 'n mens raak hier ruik gewoonte, man. Mooi dagie vir julle.